sigue ahí. Wow. Then. Now, y fue. Fue, ons gaan 'n bietjie kyk na die woord wow. Gaan ons eers gaan kyk na die teksverse wat ek vir jou gebring het. En dis twee teksverse wat ek vir jou gebring het. So die eerste een is Matteus 11 vers 19. En Jesus praat hierso en hy sê, die seun van die mens het gekom. Hy eet en drink en hulle sê, daar is 'n mens wat 'n vaat en 'n wynsuiper is, 'n vriend van die tollenaars en sondaars. Maar die wysheid is geverder deur sy kinders. Dan die volgende teksvers, Psalm 16 vers 11. Hy sê, U sal my die pad van die lewe bekend maak. Versadig van vreugde is voor U aangesig. Lieflikhede in U regterhand vir ewig. Nou die woord wow is meer van 'n geluid as wat dit 'n woord is. Want dit is wat jy gebruik, is 'n versameling van 'n klomp woorde wanneer jy dit gebruik, wanneer jy uitdrukking wil gee van verbasing. Wow, man. Iets het gebeur met jou, jy. Wow. Of dit is meer so iets soos admirasie van hierdie ding het jou so geïnspireer het. Wow, ek het dit geweet. Of ekstase. Wow, jy's bly. Dink 'n bietjie aan die tye waar 'n wow oomblik in jou lewe was met 'n verrassing partytjie of 'n besent wat iemand aan jou gegee het of iets wat jy ontdek het of dink 'n bietjie daai wow oomblik wat nou nog by jou is. Wat jy net gewaal het. Nou, in Jesus se lewe was daar paar wonderlike tye wat 'n wow oomblik was. En jy kan dit maar gaan lees daar in die evangelies, was daar hierdie oomblikke wat wow was. En nou kom Jesus en hy gebruik 'n bruilof as 'n metafoor van die lewe. En hy word beskuldig van iemand wat 'n vaat en 'n wynsuiper is. Dit iets wat Jesus vir ons wil leer, dat daar 'n wow oomblik in jou lewe moet wees, kom net van een plek af. En ons net baie keer dan moet sekere goed in ons lewens gebeur. Daar moet sekere prosesse wees. Daar moet sekere handelinge van mense wees wat wow oomblikke vir my besorg in my lewe. Maar Jesus kom en hy leer iets baie belangrik. Alhoewel daar baie wow oomblikke in sy lewe wat ons kan sien, kom dit van een plek af. Dit is vreugde uit God. Dis wat die Psalm sê. Vreugde uit God bring die waarheid. Maar hierdie soeker, hierdie vervulling van vreugde wat uit God kom, word ons strewe wat ons nou eintlik op soek is, maar het ons so met ons lewens wat ons vasgevang is, verdraai waar ons vreugdes, oomblikke, wow oomblikke in ander goed sit. En gewoonlik eindig hierdie soeke, hoor dit mooi, want miskien val jy daar. Gewoonlik hierdie soeke eindig baie keer in mos, in karre, of verdowingsmiddels, of tydelike wow
Jy kan net soveel keer kamer koop. Jy kan net soveel klere besit. En dan as jy alles hierdie dinge het en alles gedoen het, wat bly oor? En dan soek ons en dan wonder ons, hoekom is daar nie 'n vreugde vervulling, 'n wow oomblik in my lewe wat konstant is nie? Want ons probeer dit met al hierdie buitefaktore, probeer ons dit vervul, en hoe meer ons gebruik en gepraat met my kennis, wat mense naas ons wat dwelings gebruik, hoe meer jy gebruik, hoe meer wil jy hê. En ons as mense is maar ook maar net dieselfde, ons het miskien dan nie die hardcore dwelingmiddels wat ons gebruik het, maar hoe meer ons inruig in ons lewens met malls en karre en huise en klere en oomblikke, hoe meer het ons nodig om onsself te wil bevredig en waarmoontlike te kry, en dan kry ons dit nie, en ons lewens eindig op 'n plek waar ons nie meer vreugdes het nie, want niks in hierdie lewe maak dan vir my gelukkig nie. En dis hoekom ons soveel mense sien wat so ongelukkig is in die lewe. En God nooi ons na 'n wow lewe van vreugde toe, maar ons moet die bron daarvan ontdek. Maar dis die enigste bron wat ons vorentoe in hierdie lewe sal neem, is dit dat ons die vreugde uit God uit sal kry. En wanneer ons hierdie vreugde het, wanneer ons op hierdie plek kom, waar God ons diepste binneste vervul met vreugde, ontdek ons 'n plek waar hy sê, nou, soos die psalm skrywer hier sê, nou is ek versadig. Nou is ek voor u aangesit. En dit is juist in hierdie plek waar ons God se grootheid ervaar en ons sy openbarings in ons lewe sien. Want jy sien, wanneer ek in die oomblikke soek, en hoor nou mooi, die kerk is ook daarin vasgevang. Is ook al mense rondhardloop van een kerk na die ander kerk, waar hierdie dienste geadverteer word, want ek is op soek na vreugdes van God, maar op 'n vleeslike manifestasie in my lewe. Maar wanneer God die vreugde word in my lewe, het ek nie nodig om agter allerlei goed aan te hardloop, selfs in die kerk nie, want ek weet waar my bron is en ek voorsien ander mense van God se vreugde. Dis waarna toe God ons roep. Dat iemand dan na my toe kom en sê, weet jy wat jy het, wil ek ook graag hê. Maar ek wil nie rondhardloop agter jou aan dat al die ander goed doen om dieselfde vreugdes te bring. Dis nie wat mense wil hê. Dis nie wat die wêreld op buite wil hê. Hulle wil die ware ontmoetings wat jy met God het, wil hulle sien en ervaar. En hulle wil sien ten spyte van die omstandighede, ten spyte van wat jy besit, ten spyte van wat met jou gebeur, jy nog steeds die vreugde van God het. Want onthou, Jesus het geweet wat met hom gaan gebeur. Jesus het presies geweet wat sy pad vorentoe is. Nou, imagine jou. Jy het so plus minus iets in die 30 jaar wat vir jou uitgesit word, en jy weet presies hoe jy dood gaan. Wat nie mooi dood is nie. Hoe gaan jy sien? Hoe gaan jou lewe uitgeplavei wees? Nie lekker. Né? Maar wat? Jesus was presies dit. Maar hy
Dit wat God vir hom gegee het, het hy geniet. En hy het vir mense gewys hoe God wil hê ons die kwaal oomblikke in ons lewens moet uitleef. Die ding is, met ons gejaagdheid in hierdie lewe, het ons verleer om stil te staan by die klein dingetjies, sodat die wow oomblik in my lewe kan groei. Want ek sien nie meer die klein goedjies raak, van papa, ek is lief vir jou, van die blommetjie wat oopgemaak het, van die iemand wat verbykom en net 'n glimlag vir jou gee terwyl hulle verby is. Dat jy so gefokus op die gejaagdheid om jou, ek kyk 'n video, ek kan net weer dit gesê, ek het so 'n paar video's hier weer gekyk, van klein kort goed wat mense in ons stuur. En die ene sê, dit is nogal so waar, hy sê, ons werk so hard om geld te kry, dat ons ons gesondheid opgee. En wanneer ons so hard gewerk het om ons gesondheid op te gee, en ek het die geld wat ek daardie geverdien het, gebruik ek weer daai geld om gesondheid te koop. Dink ek nie. En ons verloor die hele redreis, verloor ons die waarde, die vreugde oomblikke van God. En God roep ons om hierdie lewe, 'n wow lewe, dat in elke oomblik van jou lewe, en hier kom nou baie, jy moet nou mooi luister, elke oomblik van jou lewe, goed en sleg, jy God se vreugde daar het sal sien. Jy al so daar met dit, dat selfs die sleg God se openbare in jou lewe, dat selfs jy in die sleg, of het nou siekte is, en of het nou is dat jy 'n bietjie geld verloor, en of het nou is dat jy die man moet tot sien sê aan die dood, jy sal sien dat God ook daar met jou op pad wil staan. En jy staal, ek vreugdevol sal wees, en ek is nie alleen in die oomblikke van nood nie. Maar wat doen ons? As ek in hierdie omstandighede is, dan blameer ons alles en almal en ons vergeet daar's 'n God wat saam met ons op pad wil staan. Here, selfs in die dood skaduwee skryf daar, ken ek wat hier is daar, saam met my. Dis vreugde. Want dit gaan nie oor wat jy alles hier op die aarde by mekaar gemaak het. Iemand het geskryf en gesê, dit gaan nie oor jou. Uit die tekstvers gekwoteer, dit sê, die tekstvers sê, dit gaan nie oor dat jy moet jaloers raak op mense wat mooie huise en nie goed van doen. Moe nie. Want dit is goed wat achter bly. Want net soveel die een wat meer besittings as ek het, moet ook sterf. Maar hy wat sterf sonder God, sê die Bybel daar uit stuk vers, ek kan nie net jou daar waar ek dit gekoot het nie. Sterf soos 'n dier sonder God. Maar jy wat sterf en jy het God, sterf met God saam met jou. En dit is Paulus kom en hy skryf hy in Tessalonisense en ek dink nou die tekstvers, want dit is een van die vraag wat my ma aan ons gevaar het omdat sy so siek is en sy is nou erg siek. Wat gaan met my gebeur as ek sterf? En weet jy, ek en my broer kon nie regtig 'n regte antwoord gee nie, want ons weet nie. Maar wat sê Paulus altyd? Hy sê,
ek weet, as ek hier sterf, dan woon ek in. Sê Tessalonisense by God. Dis al wat moet saak maak in ons lewens. Nie oor waar ek gaan wees en hoe ek gaan lyk en wat ek gaan besit en al hierdie goed nie. Dis nie belangrik nie. Wat belangrik is, is dat ek hier gaan myself ontwortel en ek gaan myself wortel in God. En dit bring die waarom in ons lewens. So ek wil jou uitnooi vanmôre dat jy op hierdie plek sal wees. Dat jy kan sê, wow, Here, U is goed. Maak nie saak waar ek myself bevind en beleef nie. U is goed. Een ou een dag een liedjie gesing, ons het dit gesing in die kerk, Don Bowen het dit gesing. En hy voordat hy die liedjie sing, hy begin altyd, God is good all the time. God is good. En dit is hoe ons lewe is. Here, baie dankie vir wow oomblik wat voortdurend is in my lewe. Wat Here ons bron van vreugde moet nie gesetel wees in tydelike dinge nie. Maar in die ewige vreugde van God gesetel in God. Bid ek vir elkeen, Here, dat ons op hierdie plek sal wees dat God werklik waar ons bron van vreugde sal. Ons hier sal uitgaan, maak nie saak wat met ons gebeur nie.